Hierdie Vrydag het ons die volgende afslaagweerstelsel wat gaan vorm oor die suidkus van ons buurland Namibië, maar hy gaan vinnig oor ons buurland beweeg en oor Suid-Afrika soos wat hy weggedruk word deur 'n koue front. So Vrydag is reënbuie moontlik hier oor die kuslyn van ons buurland Namibië, enkele reënbuie oor dele van die Kaapprovinsies, net 'n 30% kans vir dele van die Noord-Kaap, dit sluit in die Wes-Kaap. Meeste van hierdie storms gaan die oggend beweeg hier oor dele van die Karoo, die Suid-Kaap en die aangrensende binneland. So die winde gaan optel hier in die Noord-Kaap die middag. Het gaan matig waar aanvanklik fris teen tye met 'n noordoostewind wat ook matig tot fris gaan waai oor die kus van KwaZulu-Natal. Ons kyk nou na die Wes-Kaap en ons kan sien dat wolke gaan opbou daar in die ooste met reënbuie moontlik in die omgewing van Clanwilliam. Maar meeste van die reënbuie gaan val daar ooswaarts van Woester in die omgewing van Swellendam en dit gaan mistig wees aanvanklik in Kaapstad, Hermanus en Bredasdorp. Reënbuie ook moontlik die oggend hier in die omgewing van Laingsburg, die Klein Karoo en die Suidkus, maar dit gaan opklaar teen die middag met 22 in Plettenberg Baai. Gedeeltelik bewolk oor die weste van die Oos-Kaap, maar meestal sonskyn en lieflike dag vir die ooste met temperature so in die laag tot middel 20s, 'n gemaklike 26 in Mthatha, 24 in Oos-London en 25 vir Port St Johns. Die oggend miskolle in die ooste van KwaZulu-Natal en dan later gaan daai noord-noordoostewind matig tot fris waai tussen Durban en Port Shepstone met 25 in Pietermaritzburg. Digte mis word verwag Vrydagoggend hier oor die Hoëveld van Mpumalanga, so asseblief ry versigtig, skakel jou hoofligte aan en hou 'n veilige afstand tussen jou en die kar voor jou. Dit gaan 'n hele rukkie vat voor die mis opklaar met bewolkte toestande en ligte reën al langs die oostelike plateaurand asook dele van die Laagveld. Nou as ons kyk na Noordwes kan ons sien dit gaan soos ons verwag 'n koue oggend wees met so 6 in Vryburg en Klerksdorp, maar 'n gemaklike middag temperature bo 20. As gevolg van 'n afslaagweerstelsel gaan wolke opbou oor die weste en die suide van die Noord-Kaap met enkele reënbuie wat moontlik kan val daaronder en die wind gaan optel in Springbok en later winderig in Appington asook in Postmasburg. Ook 'n koue oggend vir die Vrystaat met 4 in Bloemfontein, 5 in Bethlehem, net 3 in Ficksburg. Later temperature so rondom 20 in 'n sonskyn wintersdag. In Gauteng soortgelyke toestande, gemaklike weer met 20 die middag in Pretoria. In ons buurland, soos daai afslaag begin ontwikkel, verwag ons wolke en reënbuie wat gaan val hier oor die kusgebiede naby aan Lüderitz asook in die omgewing van Walvisbaai met daai noordewind wat gaan optel oor die binneland. Dan Saterdag versterkte afslaag, hy gaan nog storms veroorsaak vir Namibië. Hy beweeg vinnig oor Suid-Afrika, gaan meestal winderige toestande veroorsaak met hier en daar 'n reënbui wat kan val. En dan gaan die wind ook optel voor die volgende sterk koue front wat die Wes-Kaap gaan tref teen Sondag en teen laatmiddag swaar reën veroorsaak vir die suidweste. Dis al van my af, onweer of mooi weer. Geniet jou Vrydag.